Hallo daar, jy is so welkom by ons studie met die Evangelie van Johannes. Ons het by hoofstuk 6 aangekom, na 'n heerlike eerste 5 hoofstukke, waar ons soveel geleer het al, nee. So kom ek vat jou so vinnig op 'n voorvlug. Ons het in hoofstuk 1 gesien hoe Jesus ingekom het, hoe hy kom lig skyn. Ons het gehoor dat hy die lam van God is. Dan hoofstuk 2 het ons ontdek dat hy die ewige bruidegom is. Dat hy die een is wat gekom het om die beste tyding aan te laat breek. Nee, hy het dit aankom kondig, maar vanaf hom af is die beste vir laaste gehou en is nou in die beste tyd, want die bruidegom is hier. In hoofstuk 3 het Jesus vir Nikodemus gesê, maar jy moet van bo gebore word. Jy moet nuut word as jy in hierdie koninkryk wil kom, want God is die God wat sy seun gestuur het vir redding. Maar redding kom deur te glo in hom wat gestuur is. Hoofstuk 4 het ons gehoor dat Jesus die een is wat gestuur is, soos wat die Samaritane ook 'n verwagting gehad het van die profeet wat sou kom, daai Deuteronomium 18 uit, is dit dis wie Jesus is. Toe Jesus ook vir haar sê, maar dit is ek. En hoe hy by hulle kom bly het en hoe die hele dorp tot bekering gekom het. En toe verlede week in hoofstuk 5, verlede keer, Jesus die geneesheer. Daai man by die bad wat beleef oor die maar die Messias gee om vir my. Hy die redder het gekom en hy het my kom genees. En elke keer in al hierdie wonders wat Jesus doen, het ons nou al vir mekaar sê, sien jy meer raak, want jy sien vir Jesus raak. En met daai beeld van om deur die wonder te kyk en Jesus raak te sien, skop ons dan vandag af met die eerste van 7 ek is uitsprake van Jesus, waarin hy kom wys wie hy is, waarin hy kom wys wat hy doen, maar meer nou waarin hy kom wys wat God vir jou en my kom doen. So mag dit ook vandag so wees vir jou. As jy vir die eerste keer by ons inskakel, wil ek jou van harte ook verwelkom. Ons begin altyd hierdie studie saam met 'n gebed, want daardeur kom vra ons vir die Here, asseblief, kom lei ons ook en ons saam lees en ons saam dankie hoor. Vader, dankie dat ons saam kan wees, op hierdie manier, op hierdie platform. Dankie dat ons medewerkers met U is in hierdie wêreld en soos wat ons hard werk om iets van U woord te verstaan en te ontdek, is U die een wat terugwerk en ons antwoord en ons kom ontmoet ook hierin. Help ons daarom asseblief vandag om iets daarvan te begryp, om ons harte oop te stel. Wees aan die woord, Here Jesus, wanneer ons oor die woorde wat U gespreek het en die dade wat U gedoen het, lees en dit toepas. Heilige Gees, kom gee die insig wat net U kan. Ek bid dit in U naam. Amen. Johannes 6, die opskrif, die vermeerdering van die brood, hierdie gebeurtenis, hierdie wonder, een van die 7, is in al 4 die evangelies, is dit opgeteken. Wat vir jou en my kom sê, hoe belangrik hierdie gebeurtenis is, en dat ek en jy ook, wanneer ons daarop fokus, kan kyk na wat die ander evangelies ook, hoe hulle dit beskryf, want miskien elke persoon sal 'n gebeurtenis vanuit 'n ander hoek natuurlik waarneem en daarom dit ook so neerpen. En so het ons die verskillende weergawes en hier het ons Johannes sin. Vers 1, hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea toegegaan, wat ook die see van Tiberias genoem is. Hierdie meer was so 11 kilometer wyd gewees en 21 kilometer lank, soos 'n lekker groot gebied gewees. Dit is later die see van Tiberias genoem, omdat die Romeine die naamverandering gebring het. So net so na die tyd van Jesus het dit gebeur, die see van Tiberias. 'N groot klomp mense het agter hom aangekom. Ons sien, hy is mos die wonderwerker, nê? Hy is die een wat die man daar genees het by die pilaargang, daar wat ons verlede keer van gesien het in hoofstuk 5. En die beweging groei al hoe meer agter hom aan, want die stories word vertel. Onthou, Johannes teken wel vir ons 7 wonders aan, maar die ander evangelies sien ons Jesus het baie wonders gedoen. Hy het wonderlike dinge kom doen in mense se lewens. So die beweging, die volgelinge van hom word al hoe groter, mense wat wil kom sien wat hy doen, natuurlik die nuuskierig is, wat is die volgende ding wat hy gaan doen en hoe gaan hy dit doen? Maar meer nog, ons gaan nou sien, dis die tyd van die Paasfees. Johannes gee vir ons 3 paas gebeure, 3 kere wat Jesus tydens paastyd in Jerusalem was, en ons het dit ook al vir mekaar kom sê, dat dit is hoekom ons reken Jesus se bediening 3 jaar lank was. So, daar's mense wat van oral hoor afkom, reisigers,
wat gekom het na Jerusalem toe, vir die paasgebeure wat daarom om Jesus is, en al die meer dan weet wil kom hoor wat hy doen. Een groot klomp mense het achter hom aangekom. Jesus, die een wat die mens ken in Johannes 2 vers 23 tot 25, is ook die een wat sal weet hoe kom hulle achter hom aanstap, omdat hulle die wondertekens gesien het, wat hy aan die siekes gedoen het. Vers 3, Jesus het toen die berg opgegaan en met sy disciples daar gaan sit. So Jesus en die volgelinge van hom gaan hoor op. Nou, dis onmiddellik vir jou en my aanduiding van wat hier binnen gaan gebeur. Want wie is die een in die Oud Testament wat die berg opgegaan het? Ja, jy is reg, Moses. Moses het opgegaan. So wat het Moses kom doen? Wel, ons weet van Moses in die uittog. Ons weet van Moses en die manna en Moses in die kwartels daar in die woestijn. So Moses in die opgaan teen die berg en Moses die een wat manna wat gesien het hoe manna kom en hoe die Here deur die manna voorsien, is dalk vir ons 'n aanduiding van wat hier voor gaan lê. Gaan Jesus dalk teenoor Moses geplaas word of gaan ons sien dat Jesus nog groter as Moses is? Wel, dis alles inleidende opmerkings vir wat volg. Hulle gaan die berg op. Nou, hierdie berg was aan die noordoostelike kant van die see van Galilea. Die paasfees van die Jode was naby. En dis waarskynlik so 'n jaar voor die kruisiging van Christus wat hierdie gebeur. So hierdie dui natuurlik vir ons in dat in die volgende jaar gaan 'n klomp dinge gebeur voor dit eindelik daai grootste week van alle tye. En dis interessant hoe Johannes tussen hoofstuk 1 en hoofstuk 11 die eerste daai 3 jaar van Jesus se bediening beskryf, eintlik van hoofstuk 1 vers 14 af presies tot en met hoofstuk 11 en dan van hoofstuk 12 af gaan ons sien hoe dit nader beweeg dat hy laaste 7 dae en uiteindelik die langste deel van Johannes is die laaste 3 ure van Jesus, hoe intens dit beskryf word. So Johannes het met 3 jaar, dan 3 dae en 3 ure en al hoe meer word het al hoe stadiger. Op hierdie oomblik is ons nog 'n jaar weg en dit word beskryf, die paasfees is naby en daarom is die mense daar om hom nou te staan daar. Toe Jesus rondkyk en sien dat 'n groot klomp mense na hom toe aankom, hulle wat gekom het vir die fees van Moses, die paasfees, die fees van brood, die fees waarin die lammetjies geslag word, die fees van die uittog. Nou is hulle allemaal daar, toe hy sien dat hulle aankom, sê hy vir Filippus, waar kan ons brood gaan koop sodat die mense kan eet? Nou hier is 'n groot klomp mense, ons gaan net nou die groot getal ook sien wanneer dit genoem word. Nou hoekom vra Jesus vir Filippus? Jy kan sien dat Filippus op 'n sekere klomp keer op 'n baie spesifieke situasie, sekere tonele, inspeel in die Johannes Evangelie. So hy het nogal 'n belangrike rol ook hierin, maar Filippus is van Bethsaida af. Dieselfde dorp waarvan Petrus en sy boetie Andreas vandaan kom, die dorp wat vertaal word met die huis van vis. Nou dis daar naby die see van Galilea, dit naby die area waarin hulle is. So duidelik vra Jesus vir die een wat 'n kenner van die omgewing is, so waar kan ons brood gaan koop? Nou hoor nou Filippus se antwoord hierop, sodat ons weet sodat die mense kan eet. Dit het hy net gesê om hom op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy gaan doen. Dis Johannes se kommentaar van na die gebeure af tot wat hier sou gebeur toe hy dit opgeskryf het. Filippus antwoord hom toe: 200 mense se dagloon is nie eens genoeg om elkeen van hulle 'n stukkie brood te gee nie. 200 mense. 200 denarii beteken 200 letterlik 200 dag arbeiders se werk sal nie genoeg wees om vir al hierdie mense te kan kos gee nie. 'N ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, ook iemand van Bethsaida af, ook iemand van daai omgewing af, sê toe vir hom: "Hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 vissies. Maar wat is dit vir so baie mense?" So Andreas kom sê eintlik iets van die onmoontlike. Wel, wat ons het is hierdie seentjie wat sy middagete by hom het. So ek wil, dit sal nie genoeg wees vir al hierdie mense nie, heel duidelik nie, né? Nee? So iets van die onmoontlikheid van die situasie word neergesit. Maar God is die God van die onmoontlike en Jesus doen die wonders in oormaat, né? Nee? Hy doen dit oorvloedig soos wat hy dit gedoen het in Johannes 2. Nou hier is die interessante, in Johannes 2 het te gaan oor wyn. In Johannes 6 gaan het oor brood, die twee simbole van die nagmaal, maar ook die twee elemente van die maaltyd wat so bekend was in die story van Israel. Gaan kyk maar gerus na Hosea, gaan kyk maar gerus na Prediker,
gaan kyk hoe belangrik hierdie plek is, die maaltyd, die eet jou brood en drink jou wyn met vreugde, geniet die lewe met die vrou wat jy lief het. Hierdie beeld van die huwelik, so brood en wyn, wat so deel is daarvan. Hier is een sienkie met visies en broodjies, met 2 visies en 5 gaarsbroodjies. Toe sê Jesus, laat die mense gaan sit. Nou let net mooi op, hierdie gaarsbroodjies van hierdie sienkie is nie groot brode nie. Dis soos broodjies wat gepas word vir 'n klein sienkie. Die Griekse woord vir seun hier word beskryf as 'n klein sienkie. So 'n baie klein sienkie, miskien 6 jaar oud, met sy middagete wat mama vir hom gepak het. En as jy dalk iemand is wat gereeld middagete moet pak vir jou kinders, sal jy weet hoe dit is. Jesus sê toe dat hulle gaan sit. Na die tyd van die paastyd word al gereken dat daar baie groen gras in daai omgewing was. So in daai seisoen. Daar was baie gras op daardie plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. Nou let mooi op hierdie verhouding. 5 gaarsbroodjies, 5000 mans. So 1 broodjie. Vir 1000 mans. Dis die verhouding. So dink net mooi, wat gaan Jesus doen? Nou weet ons die groen gras, die goeie herde van Psalm 23, lei sy skape na groen gras toe, nê? Na weiding toe, na waters van vrede en rus. Gaan hierdie herder voorsien vir sy volgelinge? Jesus het die brood geneem, God daarvoor gedank en dit uitgedeel aan die mense wat daar gesit het. En net so ook soveel van die vis as wat hulle wou hê. In Exodus 16 het Moses manna in kwartels voorsien, en God het elke dag voorsien. Maar in Exodus 16, daai hele gebeurtenis van die Here se voorsiening daar in die woestyn. En hier nou begin Jesus uitdeel. En dit is brood en vis, en dit word uitgedeel vir hulle. Nadat die mense versadig was, nou let wel, almal kon eet soveel as wat hulle wou. Daar was oorvloedige voorsiening. So nadat almal versadig geword het, sê hy vir sy disippels, maak die stukke by mekaar wat oorgebly het, sodat daar niks verlore gaan nie. Nou die wêreld van die Bybel was 'n wêreld van wat ons beskryf as limited good. Spaarsamigheid was dis 'n gegewe gewees. Daar was nie oorvloed wat gemors sou word nie. Vermorsing was in elk geval iets wat hulle baie op sou neerkyk. So Jesus sê, gaan tel op, gemaak het by mekaar. En dan word daar gesê, hulle het dit toe by mekaar gemaak en daar was 12 mandjies vol met die stukke wat van die 5 gaarsbrode oorgebly het. So vanaf 1 broodjie per 1000 na 1 mandjie vir elke disipel. So dit vertel iets van die oorvloedige gaan deel die goeie nuus met die wêreld. En die 12 disipels natuurlik vir die 12 stamme van Israel wat die volledigheid van God se storie weer net kom beskryf. Maar elke disipel het genoeg om te gaan uitdeel. Al wat hulle van klein begin het, is daar oorvloed en natuurlik is dit 'n beskrywing, daar's natuurlik baie meer in wat hier net gebeur. As net wat hier gebeur, daar's betekenis. Jesus is die gewer, Jesus is die een wat voorsien, Jesus is die een wat van die berg af kom en dan na sy mense kyk en vir hulle sorg. Nou word die disipels die mense wat oor het om te gaan uitdeel. En na die hemelvaart sou hulle presies dit ook doen. Vers 14, toe die mense die wonderteken sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê, hy is werklik die profeet, die een wat na die wêreld toe moes kom. Nou, dis interessant, want dis die verwysing van die Samaritaanse vrou, daar in hoofstuk 4. Jy weet, die tekst wat daar kom uit Deuteronomium 18 uit, die profeet wat sou kom, wel Jesaja 25 vers 6, sê dat wanneer die Messias kom, sal daar 'n feestmaal vir die nasies wees. So die een wat sou kom, die beloofde een, daar het Jesaja se wêreld, maar ook die een uit Deuteronomium uit, is die een hier voor hulle, wat 'n feestmaal vir die nasies reël, wat milddadig voorsien, wat kom leer van God se wil, die een wat die uitkoms kom aankondig, net soos wat die Samaritaanse vrou sou sê, die Christus, wel dis verwysing na Jesus, ons het daai tyd ook gesien, hy is die een wat kom herstel, dis die beskrywing vir die woord wat die Samaritane verwag het vanuit Deuteronomium 18. Toe Jesus merk dat hulle hom met geweld wil koning maak, het hy verder die berg opgegaan, hy alleen. 5000 mans is genoeg om 'n revolusie te begin. 5000 begeesterde mans nog meer so. En dit was verseker 'n tyd gewees van gereelde opwellings van hierdie revolusie.
van die Jode wat die Romeine wou weet oorrompel, wat weer in beheer wou kom. Sommige sou reken dat al hierdie verskillende vorme van opwellings van die Jode het daartoe gelei dat in 70 na Christus die tempel van die Jode in Jerusalem verwoes sou word deur die Romeine. Juist vanweer al hierdie opstande wat gereeld gekom het. Om op 'n manier van hulle te sê, stop het nou. Wel, dit het daai tyd gebeur. So hier weer eens is daar hierdie teken, hierdie verwagtende Messias wat ons gaan help, ons volkie gaan kom help, om die Romeine te oorrompel. As hy die een is wat soveel brood kan voorsien, wat vir ons soveel vis kan voorsien, wat so heerlike maaltyd kan reël, as hy die een is wat wonders doen, wat dan moet hy die een wees wat ons gaan help om te heers, om 'n heerskappy te kan voer oor die Romeine. So hulle wil hom met geweld koning maak, en Jesus is nie die koning wat gekom het met geweld nie, hy is gekom om sy lewe te kom gee, gaan ons mos later weer sien. So wat doen Jesus? Hy onttrek, en aldus Moses van ouds, net soos Moses van ouds, gaan hy hoor op 'n beskrywing van nader na die Vader toe. Hy onttrek om daaruit, en ons gaan hierdie ritme van onttrekking ook gereeld sien voor hierdie laaste week wat sal aanbreek in Jesus se lewe op aarde. Hy het verder die berg opgegaan, hy alleen. Iets van 'n koning wat opgaan, Jesus wat opgaan in die teenwoordigheid van sy Vader. Toe dit aand word, het Jesus se disippels na die see toe gegaan. Nou as ons na die ander evangeliese beskrywing gaan kyk hiervan, gaan jy lees in Markus en in Matteus, gaan jy verskillende hoekpunte hierop sien. En ja, Johannes help ons om vanuit die disippels se hoek te kyk. Die ander twee verwys meer van wat Jesus kom doen vanuit sy hoogpunt en van natuurlik die groot van die wonder. So die sinoptiese evangelies kom sê dat na hierdie wonder gebeur het, het Jesus vir sy disippels gesê om oor te vaar. En hy het hierdie kant gesit, so gestaan, asof hy gestaan en kyk het hoe hulle die storm invaar en vir hulle ingetree het, sal een van die evangelies ook sê. Hier, Johannes beskryf nie dit nie, hy beskryf nie wat gebeur het. Hulle het na die see toe gegaan, hulle het in 'n skuit geklim en weggevaar na Kapernaum toe. Wel, hulle basis was in Kapernaum, maar dis waar Petrus se huis was. En dis waaruit baie van hierdie bediening van 3 jaar uitgekom het, elke keer terug na die basis toe, daar waar Jesus vir hulle geleer het, oor die koninkryk van God. Ons wel is aan die oorkant van die see. Dit was al donker en Jesus was nog steeds nie by hulle terug nie. Nou ons weet in Johannes 1 vers 5, waar daar gesê het, hom was al lewe en die lewe was die lig vir die wêreld. Nou gaan hulle weg sonder Jesus die donker in. Sien jy die simboliek lig en donker? En nou is hulle op hierdie see. Nou die see van Galilea, die see van Tiberias, was onder seespieël gewees, onder seevlak gewees. En daar's gereken dat wanneer van daai winde oorgekom het, dan het dit baie, baie maklike opwelling binne in daai meer veroorsaak dat daar groot storms was in daai tyd wat sou kon kom en wat dit baie, baie gevaarlik sou maak om in die nag, in die donker, op die water te wees. Wel, hier is hulle in die nag, dit is donker, Jesus is nie by hulle nie. Daar by die see onstuimig geword, omdat daar 'n sterk wind gewaai het. Weer eens 'n baie interessante ding, Moses en brood. Moses en water, Jesus en brood, Jesus en water. Toe hulle so wat 5 of 6 kilometer geroei het so iets van die beskrywing van dat daar getuie was, iemand het hulle dopgehou, sien hulle Jesus op die see loop en na by die skuit kom. Nou die antieke wêreldbeeld, as jy dit nog nie gehoor het nie, het so gewerk dat die aarde het op 4 pilare gestaan. Die see was die simbool onder die see en onder dit was die simbool vir die doodryk. Dan het jy die aarde gehad waarop die mense die platvlak waarop mense geleef het en bo dit was die hemelkoepel. Wanneer Jesus dus op die water loop, dan kom wys hy ook hier reeds vir hulle, hy is die Here oor die doodryk. Toe ons Jonas se teks gehanteer het, ons mooi gesien hoe hy sê ek het afgesak tot aan die fondamente van die aarde, diep in die doodryk. Die seegras het my verstrengel. So die idee van afgaan is doodryk. Jesus loop op die water. Hy is die Here oor die doodryk. En natuurlik, as jy hom sou sien in die middel van die nag, in die middel van 'n storm, sal jy bekommerd raak, jy sal bang word. En hier kom hy na hulle toe. Nou as jy Matteus gaan lees, gaan jy sien hoe dit meer beskryf word van Petrus wat sê, Here, maar as dit U is dat my na U toe kom, en dan sê Jesus natuurlik vir hom kom, en ons ken die wonder daarvan.
Maar hy sê vir hulle, dit is ek, moenie bang wees nie. Interessant, die woorde, dit is ek, in die Grieks, is natuurlijk weer een verwysing dadelijk van Exodus, wanneer God dan hoofstuk 3 vir Moses sê, ek is, ego eimi, is die Septuagintse vertaling daarvan, is ook die vertaling in Johannes, die evangelie, van die ek is uitsprake wat Jesus het, maar hier kom sê vir hulle, ek is, dit is ek, ek is hy, nee, ek is by julle. Hulle was toe gewillig, toe hy sê ek is, om hom in die skuit te neem, en daarna die skuit by die land aangekom, waarin hulle op pad was. Sommige reken, Jesus het by hulle ingekom, en onmiddellik was hulle by die kant. So asof daar dadelijk daar een wonder in die stilte gebeur het, wat nie in detail beskryf word nie. Hoe dit ook al sê, wanneer Jesus by hulle inklim, dan word die storm stil, en kan hulle na die wal toe gaan. Psalm 107 vers 30 skryf dit as volg, wanneer die storms bedaar is die seevaarders gelukkig. Seevaarders verheug hulle oor die kalmte van die water. Hulle verheug hulle in God. So hier is iets van een waarwoord van die psalms. En so in die eerste gedeelte sien ons Jesus wat twee wonders doen. Hy vermeerder die brood en hy loop op die water. En dit dui vir ons aan dat Jesus die Here is wat bo kragte en bo magte in staat is om te doen wat net hy kan. Jesus die verhewe Here. So in jou lewe vandag, weet dat hy die brood van die lewe ook vir jou wil wees. Ons gaan volgende keer meer daarvan hoor. Weet dat hy die een is wat voorsien. Hy wat vir ons geleer het, Vader geef ons vandag ons dagelikse brood, in die Grieks letterlik daar, geef ons die brood vir vandag, is die een wat ook vandag vir jou, vir hierdie dag wil voorsien. Die een wat jou raak sien, net soos wat hy gedoen het met die 5000 mans daarvoor en natuurlijk hulle mense daar om hulle. Hy wat raak sien en omgee. Hy wat wonders doen. Miskien is dit nodig vir jou om my vandag net weer te hoor, soos die sienkie die dag gemaakt het, kan ons ook maak. Dit wat in my hande is, hoe gebrekkig dit mag voel, hoe klein dit mag wees, hoe klein dit kan wees in termen van die uitdaging wat voor my is, kom ek gee dit net oor vir hom, en kyk wat hy daarmee doen. Kom ek gee oor en vertrou hom. Kom ek hoor hoe hy God dank, en hoe hy brood breek, en dit uitdeel. Maar kom ek hoor ook wat hy versamel, en sê, maar gaan gee weer uit. Hoe hy dit by mekaar maak, en elkeen kry weer die verantwoordelikheid, om weer te gaan deel. Miskien is jy in so'n fase in jou leven, waar jy al so baie ontvang het, dat jy vandag moet hoor, maar ook jy moet uitdeel, ook jy moet gee. As jy vandag in 'n storm is, en dit is donker, en jy is onzeker, hoor dat die Here van die, weet, wat die God bo die storm is, ook die God in die storm by ons is. En by ons is, beteken ek kan op hom fokus en op hom vertrou. Hy is die Here wat, soos Psalm 107 sê, dit weer sal dat kalm word, want hy is by my, ek is nie alleen nie. Dankie Here dat hy ons nie bewaar van die storms nie, maar in die storm. Dankie Here dat, soos Paulus gesê dan Filippense 4, daar wel tye kan kom in ons lewe waar ons honger is. Maar ek is tot alles in staat, want hy is die een wat my krag gee, hy is die een wat voorsien, hy is die een wat daar is. Die wat brood breek, Here, kom breek ook vandag in ons eie lewe brood. Brood wat versadig maak, sodat ons met 'n groter honger hier uit kan beweeg. Here, as u hierdie wonders in ons lewe doen, as u so toetree tot die gebrokenheid van ons mens wees, hoe anders kan ons nie as om u te aanbid nie, want u is waardig. Hoor ons lof vandag in Jesus se naam. Amen, amen. Ek hoop jy het 'n mooi dag en 'n mooi week.